Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggend oordenkend tyd saam waar ons kyk na die boek Spreuke en die soeke na wysheid saam met God. Spreuke 3 vers 5. Vertrou op die Here met alles wat jy het. Moenie staat maak op jou eie insigte nie. Vra na die wil van God in alles wat jy doen. Hy sal die regte pad vir jou wys. Hierdie is 'n versie wat my ma, ek dink toe ek 13 of 14 jaar oud was, voor in my Bybel vir my geskryf het, sy het vir my Bybel gekoop. En hierdie woorde, hoe bly die jare bly my. Moenie staat maak op jou eie kennis en jou eie insig nie. Vertrou op die Here en vra vir hom. Hy sal vir jou die pad wys. Hy sal met jou praat. Hy sal jou leer. Nou deur die jare het ek geleer, hy praat nie altyd so deur die dak met my as ek sê Here links of regs, koop of verkoop, trou of nie trou of doen dit of dit. Nee, hy praat nie so duidelik, maar hier is wat ek geleer het. Deur hierdie jare wat ek die Here ken, op die einde het hy my tog gelei. As ek na hom soek, as ek na sy raad vra en sy wysheid vra, deur skrif, deur mense, deur preke, deur vriendskappe, op verskillende maniere het hy tog my hart gerig en my gelei. Ek het agtergekom, die tye wat ek nie vra nie, wat ek dink ek het die antwoord en ek weet wat om te doen, na die tyd was ek spyt. Na die tyd was dit, was die goeie besluit nie. Die tye wat ek gewag het, gebid het en gevra het, al het ek nie dadelik 'n antwoord gehoor nie, maar net my ingesteldheid was, Here, lei my. Ek het nie al die antwoord, ek weet nie wat om te doen nie, vat beheer van hierdie situasie en rig dit. Daai tye kan ek terugkyk en sê, dit was beter tye, dit was slimmer tye in my lewe. So, hier is die uitnodiging, Here sê, kom na my toe en vra my, en ek sal met my wysheid jou lei om die regte pad te stap. Kom ons vra nou vir die Here se leiding. Hemelse Vader, ons wil nie arrogant wees en beterwetig wees, ons wil nie all powerful wees en net leef sonder U nie. Nee, ons wil stop en sê, sonder U is ek niks. U moet my lei, U moet my leer. U moet my paaie rig. En dankie Here dat U dit sal doen op verskillende maniere. Leer U ons, lei U ons. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Ek wil jou ook nooi op al die platforms, kan jy kyk Boris se dienste, stream het, volg het, Facebook, YouTube, al die plekke, TV, SABC2, volg die dienste saam met ons en geniet dit saam met ons. Goed gaan, sien jou weer.